vandag is dit tyd om 'n bietjie blomme te kyk. Plan is tot daar by St. Helena Baai te ry en dan dalk Paternoster toe gaan na Tities Baai se kant toe. En dan sal ek maar kyk hoe loop die dag. En so het my dag verloop. Net anderkant die Langebaan kruising op die R27. Kry ek die plate witsog en hongergeel blommetjies langs die pad. En toe die klomp na makwalanduisies. Vir die eerste keer sien ek geel bokpaaivygies en daarna sommer 'n hele klomp van hulle. Die drumsticks of hoenderboutjies is net so pragtig. Die sambreeltjies staan te mooi tussen die drumsticks. Die witmagriet of reënblom, selfs die witsog soos hy ook bekend staan lekker dig hier by St. Helena Baai tussen die langgeel sierings. My eerste keer by Stompneusbaai en die veld is oortrek met die witmagriet en die geel hongerblom. Op die grondpad tussen Stompneusbaai en Paternoster kry ek dieselfde blomme al langs die grondpad. Tussen Paternoster en Tities Baai staan die plate en plate wit en geel blomme, getooi in hulle mooiste blommepragt. En op die buitewyke van Paternoster hierdie pragtige plaat gekleurde magrietjies. Ons maak 'n draai in Darling en net buite die dorp kry ons die plate magrietjies en die oog kan net nie genoeg kry van die skouspel nie.
Ek wens net ek het meer tyd gehad, want die Renosterveldreservaat het beslis nie teleurgestel nie. Kyk net hoe mooi is die kalkoentjies, die raaptol en die pypies oralste waar jy kyk. Die reservaat het beslis van die skaars blomsoorte, soos reeds genoem, en dan ook die pink vroetang en die geeloog sierings. Selfs die porselein douvygie maak sy opwagting. Soos reeds gesê, te min tyd, maar volgende jaar is die reservaat op my bucketlist. Die Tini Versveldreservaat is bekend vir sy kalossies, mooi nee. En ek sien ook die vleibobbejaantjies. Die blou vroetangstoksiel alleen en dan vermoedelik die candy sticks. Baie misleidend, maar vermoedelik die rooi kanol. Die geel hongerblom met die pragtige dam in die agtergrond en dan my gunsteling nuweling vir die seisoen, die pink spekvygie. Mooi nee. 'n ou gunsteling van my, die sporrie. Ek is op pad Weskus Nasionale Park toe. Ja, hierdie tyd van die jaar is blomtyd. Ek hoop om 'n mooi kleurvol of 'n skouspel van blomme vir julle te wys. Dis nog vroegoggend, dis so gedeeltelik bewolk. Hier en daar steek die son sy kop uit. Kom ons hoop nader in die park steek hy sy kop meer uit as wat daar wolke is en dat ons baie blom gaan sien. Hier begin vandag se avontuur. As 'n mens deur hierdie nuwe hekke wat Sandpark nou gebou het ry, dan voel die lug sommer skoner. Die veld lyk groener, die blomme langs die pad het belofte getoon, hulle wag om oop te maak. En dan weet jy, dis blomtyd. Môre? Hello sir, and enjoy the park. Hier in die voorste deel van die park sien ek klaar hoe die fynbos blom. Dit maak my sommer opgewonde vir wat voorlê, ten spyte van die son wat nie skyn nie. Kyk self hoe mooi dit is. Hier het ons die gifmelkbos, die skilpad bessiebos, dekriet en die wit kapokbos wat so mooi blom. Ek besluit om by Kraalbaai en die Preekstoel te stop. Die blomme se kleure van geel, pink, oranje
En wit en pink van die drumsticks oorweldig my, so mooi is dit. Kyk self. Ek draai af op die grondpad na Charlesbank en die gousblomme, vygies en die magriekies is net hemel op aarde. Die besonderse geel en oranje op die sandbank by Charlesbank is vir my iets besonders. 'n Bus vol toeriste by Charlesbank staan vir my en kyk terwyl ek afneem. Ek is nou by Charlesbank. Dis nog steeds bewolk. Die son skyn nie. Die blomme slaap bietjie laat vandag. Maar hier agter my is die see. Daar op my regterkant lê die duine. En 50 tree van hier af is 'n pragtige blommepragt. Nou wat kan ek meer vra van die natuur? Okay, welcome to Posberg, sir. Net binne Posberg draai ek dadelik links Plankiesbaai toe. En kry ek die pragtige wit kapokbos. Met die pink lewertjie en die pink vroetang besef ek Posberg is die jaar weer in al haar glorie. 'n Pragt, onbeskryflik in enige aardse taal. Ek sit nou plat op die grond om af te neem, terwyl my oë onversadigbaar in eerbied fluister en eindeloos herhalend aan my siel verklaar. Hy is die skepper hiervan. Hy is groot. Hier waar ek nou is 'n 2-spoorpad toegemaak met 'n tou. Een van die eienaars kom verby en vra of ek die pypies en die bokbaai vygies wil afneem. So dankbaar. Dis aan die ander kant van die tou. Van hier af tot by Plankiesbaai gaan sy skildery net voort, asof daar nie einde is aan sy skildery nie. Daar is niks wat 'n 2-spoorpad so kan versier, soos blomme nie. Die Weskus is nie skaam om sy pragt uit te stal nie, wat vir my net in stom verwondering laat oor die skepping hiervan. Hier by Plankiesbaai kan jy rustig kom sit, ietsie eet. Jy kan selfs ietsie braai met die see voor jou en die geel blommie teen die rand hier agter jou. En dan kan jy net rustig raak, stil raak en alles inneem. Toe is dit teen die kop uit om die volgende paar tonele af te neem.
een van my gunsteling grondpaaie in die park beleef ek, hier het hy beslis sy skildery vir die dag voltooi. 'n mengsel van blom, 'n kaleidoskoop van kleure, net onbeskryflik mooi. Die bobbejaantjies, pinkvroetang en sporries spook hard om oop te bly. Maar hier kan ons sien, van die blom is stadig maar seker besig om die kombers toe te trek. Vir oulaas kyk die pink stomphorinkies en die vygies reguit vir die kamera. Amen. Ek hoop julle het hierdie dag saam met my in die Weskus Nasionale Park, veral agter in Posberg, saam met my geniet. Die son het nou wel nie geskyn nie, maar tog het ons 'n kaleidoskoop van blomme gesien. Sommer hier 2:45 se kant kon ek sien dat die blomme die komberse uithaal en hulle begin te toetrek. Vir die van julle wat nog nooit in die park was nie, oorweeg het gerus, dis die moeite werd.